Ek is gebore in Calvinia op die Handam in die noordweste van die Karoo. Het ons getrek Pretoria toe en hier in Pretoria het ek nou die Bosveld leer ken. Ek op 8-jarige ouderdom vir die eerste keer gaan werk by 'n vriende van my maale, oom Arthur de Villiers, in die Bosveld by Tabazimbi, en daar moes ek vakansies gaan werk en help bou aan kuilvoertorings en goeders, van my ma het geglo dat seentjies moet werk in die vakansietyd. Ons het nooit vakansie gehad, ons moet altyd werk om ons sakgeld te verdien. En ek het op skool gegaan hier by Afrikaans Hoërseunskool, en toe ek onderste poort toe gaan veeartseny studeer. Nadat ek veeartseny studeer het ek toe vir 'n rukkie in Vryburg gepraktiseer. Toe is ek op as staatsveearts na Wambeland toe, op die grens van Angola, in prakties Sentraal-Afrika. Dit is 'n ander wêreld. Dit was vir my 'n ondervinding, eerstens die ondervinding van Suidwes, daai oneindige vlaktes en daai woestyne wat die horison wegsmelt in die hemel in 'n hemel wat duisende myl hoog is. En daarvan was ek in Wambeland waar moerasse is en palmbome. Het was 'n wonderlike ondervinding vir my. Ek is 'n romantikus. Ek is gebore romantikus en ek kan dit nie help nie. En terwyl ek daar gewerk het in Wambeland, het ek 'n ou vriend van my eendag daar sien ry en ek het hom toe gaan by die polisiestasie gaan ontvang. Hy's 'n argitek wat in Windhoek gepraktiseer het. En daar was 'n meisie saam met hom in die kar. En daai tyd in Wambeland was daar nie meisies nie. Daar was nie Afrikaanse meisies of Engelse meisies nie. En ek is toe na die polisiestasie toe waar almal moet incheck, en toe daar kom, toe staan hierdie Duitse meisie daar. En haar naam was Dagmar. En toe ek in haar oor kyk met my safari pakkie aan, toe is ek heeltemal verbouwereerd. En ek het nie geweet wat om te sê nie, maar dit is waar nou my betowering eintlik beslag gekry het. En ek is later met die meisie getroud, die Duitse meisie, en sy het my, ons is tot vandag toe nog getroud. En sy het my geïnspireer om goeders te doen. Sonder haar sou ek nie gewees het wat ek was nie. So, hierdie seentjie van Affies kry in Sentraal-Afrika, ontmoet die meisie van sy lewe, en sy kom van Blankenese in Hamburg. Nou, hoe jy daai twee goed kan by mekaar kom, die statistiese moontlikhede is, jy kan dit nie voorspel nie. Dit is net van daai goed wat gebeur, besturing, en dit het vir my deur my lewe eintlik betower, of besig hou. Hoe lei sekere goed na ander goed toe? Hoe kan sekere goedjies, wat op daai oomblik van klein belang is, lei tot groter goed? En lei tot ander dinge, wat jy nie kan voorsien nie, maar as jy nou terugkyk, dan sien jy, hoe sekere dinge lei tot ander dinge, sonder dat daar enige statistiese verband is. En dit is die ding wat ek eintlik in my boek wou gedoen het. En ek was betower deur die Bosveld, en as student het ons ook gaan werk in die Kreerwoudtuin, waar ons te doen gehad het met die vang van diere met chemische middels. En toe het ek op die stadium onderhoud gevoer met Dr. Anton Rupert. Dr. Anton Rupert was een van ons Suid-Afrika's groot leiers waarna die hele land het opgesien, na daai ons leierskap. En ek het onderhoud met hom gehad oor natuurbewaring. En jare later het ek vir hom gewerk as directeur van die SA Natuurstichting, met deel is van die World Wildlife Fund. En toe het ons op die stadium daar die ding begin om die Karoo Parke te stig. Toe het ons die Karoo Park projek geloods, waarin skoolkinders oor die hele land geld ingesamel. Daar het so iets soos 300.000 skoolkinders deelgeneem aan 'n projek om akker vir akker geld bymekaar te maak om daai Karoo Park te stig. Nou is 'n projek wat sonder weergaan in die wêreld, dat dit nog nooit gebeur nie.
So, dit is hoe ek toe die Koroepark gestig het terwyl ek vir Anton Rupert gewerk het. En agterna, en as jy terugdink, dan dink jy dat jy, maak jy saak wat jy beplan in jou lewe, ek gaan dit doen en dan gaan ek dat doen en dan gaan ek dat doen nie. Die goed gebeur, jy kom in 'n situasie in, en as jy kom in 'n situasie waar jy vir 'n man soos Rupert werk, wat 'n milieu geskep het waar innoveerders kan werk en bestaan. Nie almal kan dit doen nie. Daar's min mense wat daai omgewing skep vir innoveerders en hulle nog kan beheer, want jy kop hak uit en jy gaan in 'n rigting in en jy woeker voort en dan moet hulle jou weer terugbring na die paadjie toe.